Welkom by vandag se verkenningstog. Ons kyk vandag diep na Osaka se Nishinari-wijk. Dis nou 'n area met 'n ongelooflike ryk en komplekse geskiedenis wat dikwels maar net ongesiens verbygaan, nê. Ja, maklik om te miskyk. Jou bronne hiervoor is nogal interessante mengsel. Daar's geskiedkundige vertellings, plaaslike gidse en selfs persoonlike notas van iemand wat regtig daar rondgeloop het. So ons doelwit is om bietjie verby daai gewone toeristeroetes te loer. Kyk of ons die versteekte stories, die onverwagse karakter van Nishinari kan ontdek. So, kom ons pak dit saam uit. Klink goed. Waar begin ons? Kom ons begin by Tengachaya. Daar is die wonderlike verhaal, amper 'n legende, van Toyotomi Hideyoshi, een van Japan se groot eenheidsskepers. Hy het glo hier rondom 1580 gestop vir tee, tydens 'n militêre veldtog nogal. Ja, die beleg van Ishiyama Honganji was dit. Presies. En hy was so beïndruk dat hy die tee sommer verklaar het as nommer 1 onder die hemel. En toe gee hy sy swaard as geskenk vir die ou vrou wat hom bedien het. Nogal 'n gebaar. En dis presies waar die naam Tengachaya vandaan kom. Rowig vertaal dit na iets soos tuis onder die hemel. Dit wys jou net hoe een oomblik, een magtige figuur, 'n plek se hele identiteit vir eeue kan stempel. Jy kan vandag nog die Tenkachaya-attak, die ruïnes sien, en by die nabygeleë Tenichichaya heiligdom is daar glo 'n klip. Hulle sê dis waar Hideyoshi sy koppietjie neergesit het, nogal spesifiek. Ja. En is ook belangrik, die area lê langs die historiese Kishu-Kaido-roete. Dis 'n hoofpad wat ouens soos Hideyoshi self gebruik het. Dit wys jou net die strategiese belang van die plek toentyd. Dis fascinerend hoe een storie so lank kan ego. Goed, dan's daar Topita Shinchi, gestig in die Taisho-era. Ja, dis nou vroeg in 1900, so 1912 tot 1926. Reg, gestig as 'n gekonsolideerde plesierdistrik. Dis bekend vir sy kenmerkende ou houtargitektuur. En dan is daar die amper legendariese figuur van die Gasha Chiyokiku. Die storie so raar. Ja, haar storie is nogal aangrypend. Vertel van haar goedhartigheid tydens die oorlog, hoe sy lekkers vir kinders weggesteek het, en dan haar dapperheid tydens 'n lugaanval in 1945. Sy het ander meisies gered, al is sy self lelik geskend in die proses. Sjoe. En wat merkwaardig is hoe die area moes aanpas, weet jy, na die 1958 wet teen prostitusie. Die plekie het formeel op papier althans as rayotei voortbestaan. Dis nou basies gelisensieerde restaurante. Dikwels maar net 'n front. So dit het nooit regtig weggegaan nie. Nee, heeltemal nie, nee. Vandag behou dit hierdie unieke historiese karakter. Dis amper soos om 'n tydkapsule binne te stap. 'n Plek wat sy verlede op 'n baie spesifieke, amper bevrore manier bewaar. Dit sê iets oor die area se veerkragtigheid, maar ook sy komplekse verhouding met sy eie geskiedenis. Goed, en dan beweeg ons na Kamagasaki, wat deesdae meer bekend staan as die Erin-distrik. Na die Tweede Wêreldoorlog het dit ontwikkel as 'n sentrum vir dagloners, die manne wat Japan help herbou het basies. Presies. Die Sankakukuma, die driehoekpark, het 'n baie belangrike bymekaar kompleks geword vir hulle. Ja, en dis ook hier waar die 1973 onluste uitgebreek het. Dit was basiese protes teen uitbuiting, swak werksomstandighede. Daar's nou nog die monument van werkerswaardigheid in daai park met 'n veiligheidshelm en handafdrukke. Is nogal 'n stille getuie daarvan. Die arena was ook bekend vir die Yusa busstelsel. Dis maar 'n informele daaglikse arbeidsmark wat rondom die Erin Arbeids- en Welsynsentrum gewerk het. Dis 'n stelsel wat die sosiale struktuur diep beïnvloed het. Dit het gesorg vir werk, ja, maar ook baie onsekerheid. Dis nog 'n fascinerende laag van meer onderlangse geskiedenis. Maar interessant genoeg, die naam Nishinari self. Daai naam is oud, strek meer as 1300 jaar terug. Sjoe. En hierdie laag van geskiedenis, dis nie net in die gebeure nie, jy sien dit in die goed wat vandag daar is. So, kom ons kyk na 'n paar van daai versteekte parels vir jou as nuuskierige besoeker. Eerstens, die vervoer self vertel 'n storie. Daai Hankai tramway, dis Osaka se laaste oorblywende tramlyn. En dit voel regtig of jy terugstap in tyd as jy daarop ry. Absoluut.
By stasies soos Imaike sien jy nog daai ou baksteenbrugpilare van die verlede. En by Gashitamade loop die tram letterlik saam met die motors op straatvlak. Dis nogal 'n gesig. Kan my voorstel. En dis 'n wonderlike kontras met die ultramoderne treine wat jy ook daar sien. Soos daai futuristiese blou Rappi-Biti lughawe sneldiens. Jy sien hom by die nabygeleë Nankai-stasies. Hierdie laag van vervoer, oud en nuut, soos sy aan sy, dis deel van die area se unieke tekstuur, weet jy. Definitief. En dan die geboue self. Daar's Taishoshi Yakuban. Dis 'n pragtige gebou uit die Taisho-era. Nou is dit amptelik 'n geregistreerde kulturele eiendom. Dis nogal merkwaardig dat sulke argitektoniese juwele hier kon oorleef het. Ja, nee, dis spesiaal. Selfs die ou Tengashaya poskantoor. Dis nou 'n supertamade supermark. Nogal uitspattige een met al die neonligte, maar die ou struktuur is nog daar. En die stories leef voort op sulke onverwagse plekke. By die Ten-Ichi Chaya heiligdom byvoorbeeld, kan jy aan daardie klip van Hideyoshi raak vir wat dit werd is. Gee dit jou geluk. Wie weet. En vir 'n regte smaakie van plaaslike lewe, kyk daar's die Hormoon Yamamaki stalletjie in Hachinochaya. Dis gewild, dis rokerig en hulle bedien geroosterde ingewande. Die reuk alleen is al 'n ervaring. En hou jou oë oop vir die ultragoedkoop drankie-outomate, soms net 50 yen vir 'n blikkie. 50 yen, dis ongelooflik goedkoop. En 'n laaste juweel, iets besonders. Miskien die storie van Tama, die kat. Sy was as stasiehoof aangestel by die nabygeleë Dobutsun Mai-stasie. Die storie loop dat sy lewens gered het deur mense van die treinspore af te lok. Ek weet nie hoe waar dit is nie, maar dis die storie. 'n Katastasiehoof. Jep, sy het nou haar eie standbeeld en pootafdrukke by die stasie. Dis nogal 'n hartroerende simbool van hoe gemeenskappe betekenis vind, weet jy. Selfs in die kleinste goed. Dis deel van die area se siel. En jy kan ook daai gratis douwin, dis die tousin gebruik. Dis ook 'n klein rivierbootjies wat jou oor die Kizu-rivier vat. Nog 'n lekker oudheidservaring. Goed, so 'n praktiese raad vir jou as jy sou besluit om die Shinari self te gaan verken. Die bronne sê dis bekend vir ultra-bekostigbare verblyf, ideaal as jy op 'n knappe begroting reis. Baie hostels en goedkoop hotelle daar, ja. Maar wees bewus van die area se reputasie. Armoede, sosiale probleme, dis deel van die prentjie. Dis wys om versigtig te wees, veral saans. Ja, gesonde verstand is belangrik. Soos enige plek eintlik. En die belangrikste, wees respekvol teenoor die inwoners. Vra altyd toestemming voor die foto's van mense neem. Dis maar net goeie maniere. Goed, om saam te vat dan, Missionari is 'n plek van intense kontraste, né? Diep, tasbare geskiedenis lees sy aan sy met rou hedendaagse realiteite. Maar onder dit alles is daar 'n onverwagse, 'n onderbeklemtoonde charme. Dit bied beslis 'n ander, meer gelade blik op Osaka as wat jy dalk verwag. Inderdaad. En as ons dit nou aan die groter prentjie koppel, die ware karakter van 'n stad, die siel daarvan, word dikwels nie in die blink gepoleerde sentrums gevind nie. Dis juis in hierdie soort wyke. Dis soos die fyn lyne op 'n ou handpalm, dikkie. Dit vertel 'n komplekse lewensverhaal, eerder as net 'n gladde, ongeskrewe oppervlak. Mooi gestel. En dit laat ons met hierdie gedagte vir jou, die luisteraar. Hoeveel mis ons van 'n stad se ware siel as ons net by die bekende, gepoleerde toeriste aantreklikhede bly? Wat kan hierdie straatgeskiedenis, die stories wat in die steegies, die parke, die klein eetplekkies leef, ons leer, wat die amptelike geskiedenisboeke dalk verswyg of sommer net miskyk?